Goedemorgen, baie welkom bij ons online eredienst van Israel Gemeente. Als Jezus in Johannes 13 met zijn disciples begin praat, dan sê hy julle in die begin, hy het sy mense in hierdie wereld lief gehad. Hy het hulle tot die uiterste toe lief gehad. En dit is na hierdie God wat ons volgend luister. Dit is hierdie God wat bij ons is, dit is hierdie God wat ek glo, ook volgend in ons levens wil werk. Kom ons raak stil. Heere Jezus, dankie dat ons mag stil word vanoggend. Dat ons net een oomblik mag vat en bewus raak van u wat hier is, u wat by elkeen van ons is. Heere, dankie dat alles wat ons is en alles wat ons het, is in u hande en in die hande van een goeie God. Goeie God wat vir ons lief is. Heere, dankie dat ons op so'n manier met mekaar mag contact hou, dat ons op so'n manier naar die woord mag luister, dat ons glo dat die ook dier die woord in ons levens werk, besig is om in ons harte die koninkryk te kom neersit, zodat ons sal word en sal leef soos die wil in ons moet. Ons aanbid u as die skepper van hemel en aarde. Ons aanbid u as die God wat ons elkeen goed gemaakt het. Ons aanbid u as die God wat op hierdie oomblik in ons levens werk. Amen. Ons skriflesing vanoggend is uit Johannes hoofstuk 13. Ons gaan daar met mekaar saamlees uit Johannes hoofstuk 13. Gaan ons lees vanaf vers 21. Het eerste deel in Johannes 13 vertel van Jezus wat sy disciples sy voete was. Ons gaan nou so 1-2 verse daarvan ook na kyk. Maar kom ons lees volgend. Johannes 13, vers 21. Na hierdie woorde het Jezus hewig ontsteld geword en openlik verklaar. Dit verseker ek julle. Een van julle sal my verraai. Die disciples het versla na mekaar gekyk en nie geweet wie hy bedoel het nie. Die disipel vir wie Jezus baie lief was, en dit was heel waarschijnlijk Johannes, het net langs hom aan tafel gesit. Simon Petrus bedui het toe vir hom dat hy moet vra wie dit is wat Jezus bedoel. Hy leen toe oor na Jezus' kant en vra vir hom, Here, wie is dit? Jezus het geantwoord, dit is die een vir wie ek een stukkie brood wat ek in die saus ingesteek het sal gee. Hy vat een stukje brood, steek dit in die saus en gee dit vir Judas, seun van Iskariot. En nadat Judas die stukje brood gevat het, het die Satan in hom gevaar. Toe sê Jezus vir hom, wat jy wil doen, moet jy baie goed doen. Niemand van die ander wat aan tafel was, het geweet waarom hy dit vir hom gesê het nie. Omdat Judas die besie gehad het, het party van hulle gedink, dat Jezus vir hom sê, gaan koop wat ons vir die paasfeest nodig het, of dat hy iets vir die armes moes gaan gee. Nadat Judas dan die stukkie brood gevat het, het hy dadelijk uitgegaan. En dit was nacht. En dan lees ons vers 36. Simon Petrus vra toe vir Jezus, Here, waarheen gaan hy? Jezus het hom geantwoord, waarheen ek gaan, kan jy my nie nou volg nie, maar later sal jy my volg. Toe sê Petrus vir hom, Here, hoekom kan ek jy nou volg nie? Ek sal my lewe vir jy aflê. Sal jy jou lewe vir my aflê? Vra Jezus, dit verseker ek jou. Nog voor die aankraai, sal jy my 3 keer verloon. Ek lees tot sover. Hoeveel keer in jou lewe het goeie vriende jou al teleeggestel? Waar in jou lewe het mense jou gedrop, het jy in vriendskappe belê en in verhoudings wat nie uitgewerk het nie? Ons allemaal het stories waar ons mense seer gemaakt het of al ons dier mense seer gemaakt is. Ons sal ander woorde gebruik as bijvoorbeeld dat iemand ons verraai of iemand ons verloon. Dit is swaar woorde en toch is dit baie keer precies hoe ons in sulke situaties voel. En jy weet hoe hartseer en leeg en kwaad en teleeggesteld en
En alleen dat ons soms los. Dit is traumatisch. En die hartseer is een werkelijkheid vir allemaal van ons. En dalk is dit wat Jesus ook ervaar het, toe twee van sy disciples diezelfde doen. En nog baie erger as dit doen. Twee disciples wat Jesus self met die hand uitgesoek het. Judas verraai om, Petrus verloon om. Twee disciples in wie sy lewe Jesus belê het, wat saam met Jesus geleef het, vir wie hy geleer het, wat tyd saam met hom deurgebring. Wat deel was van een speciale groep van 12. Judas was veronderstel om die verantwoordelike een te wees, die betrouwbare een te wees, daarom vertrouw die Here om met die beursie, met hulle finansies. Jesus het toch zeker nie een fout gemaakt, toe hy vir Petrus en vir Judas geroep het, en die potentiaal in hulle raak gesien het, en geweet het dat hy hier die twee mans kan gebruik om sy koninkryk te bou. En beide, Judas en Petrus, se optrede wat hulle gedoen het, kon nie vir Jesus makkelijk gewees het. Kom ons kyk wat het gebeur. En ons, aan die ene kant kry ons vir Judas wat vir Jesus verraai. Judas wat eintlik letterlik openlik kan kies teen Jesus. En dit vir 30 silverstukke. Nou 30 silverstukke was nie baie geld in daai tyd nie. Dit was maar die hoeveelheid geld wat jy vir 'n slaaf betaal het. Om 'n bietjie agtergrond daarvoor te gee, in die Ou Testament lees ons die storie van Samson en Delila, en die Filistynse leiers kom by Delila en betaal hulle 5500 silverstukke om vir Samson te verraai. So, die feit dat die Joodse leiers net bereid was om 30 silverstukke te betaal vir Jesus, wys maar hoe min hulle van Jesus gedink het. En op 'n interessante manier past dit precies in by die prentjie van wie Jesus was en wie Jesus wou wees. Skryf Paulus nie later in Filippense 3 dat hy sê, hy het die gestalte van 'n slaaf aangeneem. Hier in Johannes 13 lees ons die eerste gedeelte van hoe Jesus sy disipels se voete was. Hoe Jesus die hele tyd praat van ons moet minder word, ons moet prys gee, ons moet die minste wees, ons moet slawe word. Hoekom verraai Judas vir Jesus? Ons weet nie. Daar is min bewyse in die Bybel, of min verklaringe in die Bybel daarvoor. Daar is 'n klompie teorieë, wat vir ons kom sê, wat moontlik die rede was. Party mense sê, Judas was skelm. Party mense sê, Judas was baie lief gewees vir geld, maar dan maak dit eintlik nie sin, dat hy vir Jesus vir net vir 30 sikkel silvers, sy silver minstukke verraai nie. Een ander moontlikheid is dat hy het verwag dat Jesus op 'n revolutionêre manier die Romeinse regering en heerskappy sou kom afgooi. Hulle sê dat die naam Iskari is die naam van 'n revolutionêre groep, die mesdraers, wat baie, baie sterk teen die Romeinse regering gekant was. Maar moontlik is Iskari net toevallig, want dat beteken dit maar net die seun van Iskari. Dat was sy pa maar net Iskariot gewees. Maar dit wil toch lyk of Judas gehoop het Jesus kom vestig in aardse koninkryk. Het wil toch lyk of Jesus of Judas die verwagting gehad het dat Jesus die Romeinse ryk, die Romeinse heerskappy gaan kom breek. En nou begin Jesus praat oor 'n ander soort koninkryk. Nou dien Jesus, nou was sy voete, nou is hy bereid om te sterf en heel waarskynlik was Judas nie baie gemaklik daarmee. En dalk wou Judas vir Jesus verraai en oorgie aan die Joodse leiers en op so'n manier vir Jesus dwing om bietjie sterker op te tree teen die Romeinse ryk. Maar ons weet nie. Maar wat Judas sê is, hy sê, ek ken hom. En ek is bereid om hom te volg tot op 'n punt.
maar ek hou nie van die type koninkryk wat Jesus kom vestig nie. Ek wil nie voete was en dien in die minste wees nie. Ek wil nie my vyande vergewe en bid vir my vervolgers nie. Ek wil nie genade hê vir sondaars nie. Ek gaan nie dieselfde pad stap as Jesus nie. Ek gaan hom nie volg nie. Ek wil nie hierdie Jesus volg as dit is wat hy van my verwag en wie ek moet word en wees nie. En dis baie maklik om vir Judas sleg te sê. Want dis wat ons die geskiedenis gedoen het. As jy van iemand vra, sê hy is 'n Judas, dan beteken dit hy is 'n verraaier. In die vroeë kerk is dit gesien as die ergste sonde wat daar ooit kon wees. Van die middeleeuwse kunstenaars Dante, as hy die hel skilder, dan in die middel van die hel, dan is Judas daar, dan Satan besig om vir Judas te eet. Skrikwekkend. Want die punt waarmee ons en hulle en die kerk deur eeuwe worstel is, hoe kan een van Jesus se volgelinge, iemand wat Jesus self gekies het, wat die wonders gesien het wat Jesus gedoen het, vir wie Jesus self sy voete gewas het, hoe kan so iemand opstaan en wegloop en Jesus verraai? Miskien was Judas net dood eerlik om te sê, ek ken Jesus, maar ek hou nie van wat hy vra en wie hy hê ek moet wees nie. En dan kry ons aan die ander kant van Petrus. Petrus wat Jesus verloon, ons lees daarvan eers bietjie later in Johannes, maar ons ken die storie. En is dit nie erger nie? Of is dit nie maar net so erg soos wat Judas doen nie? Want sê Petrus nie ook, maar ek is bereid om my lewe af te lê vir Jesus, maar when push come to shove, dan draai om, dan sê maar ek ken hom nie. Want ons weet Petrus is voortvarend en ons het hom leer ken as iemand wat vinniger praat en wat soms meer sê as wat hy dink. Maar wat Petrus doen is, Petrus sê, ek ken hom nie. As Petrus gekonfronteer word en in 'n diensmeisie vir hom later vra, maar is jy nie een van sy volgelinge nie, dan sê Petrus nee. Want ek is bang om dieselfde pad te stap as Jesus. Ek is bang hulle doen aan my wat hulle met Jesus doen. Ek sien nie kans om hom verder te volg as hier waar ek nou is. Ek sien nie kans om hierdie prys te betaal. Is wat Petrus doen nie ook net so sleg nie? Is om te sê dat jy nie vir Jesus ken nie, nie erger as om te sê ek ken hom, maar ek hou nie van sy type koninkryk nie. Judas sê, ek ken hom, maar ek wil nie hierdie pad stap nie. Wil hom nie volg nie. Kos te veel. Of Petrus wat sê, ek ken hom nie. Ek wil hom nie volg nie. Ek wil my nie met hom assosieer nie. Ek sal hoogstens op afstand volg. Dit kos te veel. Hoeveel keer doen ons nie precies dieselfde nie? Is Jesus se vereistes vir ons te erg? Dat ek het te veel gevra, te moeilik. Om te vergewe, om voete te was, om die minste te wees, om genade te lewe en vir mense genade te hê, om ons trots en selfsug en ons vir onsself leef te laat vaar, is dit nie vir ons net so moeilik nie. Want dit kom nie maklik nie. Om die pad te stap wat Jesus vir ons moet stap, is nie eenvoudig nie. Hoeveel keer is wat Jesus van ons vra en van ons verwag, eerlik waar vir ons te veel gevraag? En ja, miskien gaan ons nie vir Jesus verraai sodat hulle hom moet doodmaak nie. Maar is dit nie presies wat ons doen nie? Elke keer as ons nie bereid is om hierdie pad te stap nie,
wat hy gestap het nie. Is dit nie precies wat ons doen elke keer as ons wegdraai van die koninkryk wat hy kom bou? Hoeveel keer bly ons stil? Sê ons niks? Wil ons nie geassocieer word met Jesus of wil ons nie hê mense moet weet ons is Christene? Omdat ons soos Petrus ook maar bang is vir die etiket wat om ons nekke gehang word as ons geassocieer word met hierdie Jesus. Of selfs net geassocieer word met kerkmense. En die punt is nie om ons te laat skuldig voel nie. Het is net om te sê dat ons soos Petrus en Judas verstaan en moet eerlik wees dat om Jesus te volg nie maklik is nie. En baie keer meer van ons vra as wat ons wil gee of bereid is om te gee. Ons moet onthou as ons 'n tree terug staan dat hierdie verhaal speel af aan die begin van die laaste paar dae wat Jesus saam met sy disippels het. Net voor sy kruisiging. Ons kan amper sê, dis die laaste hoofstuk van Jesus' bediening op aarde. En in die begin van hoofstuk 13, ek het dit doelbewus nie gelees nie, is daar twee goed wat Jesus sê, wat vir ons help om te verstaan, maar wat maak ons met Judas? Wat maak ons met Petrus? Wat maak ons met mense wat ons teleerstel? Wat maak ons met ons eie nie wil volg nie, te veel gevra nie? Jesus sê in Johannes 13 vers 1, dat hy het sy mense lief gehad, hy het hulle tot die uiterste toe lief gehad. En ons weet, dat die Here nie eers vir ons lief is, as ons reg leef, of reg kies, of reg volg, of goeie mense is nie. Ons weet en ons glo dat hy klaar vir ons lief is. Dat hy klaar vir ons tot die uiterste lief is. Dat hy vir Judas lief bly. Dat hy vir Petrus lief bly. Ons weet dit. Dalk was die een groot verskil tussen Judas en Petrus die feit dat Petrus teruggekom het. En dalk is dit wat ons hieruit moet leer. Maak nie saak wat keuse ons maak, of selfs wat ons doen, of hoeveel keer ons sê nee, of nie volg nie, of ongehoorsam is. Daar is 'n pad terug. Jesus gee nie op ons nie, hy sterf vir elkeen van ons. En dit is op daardie punt, wat ons skaam en skuldig en geen verskoning het nie, punt, waarin wanneer ons op ons laagste en swakste en amper sê slegste is, waar ons genade kan vind en ons bagasie na die Here toe kan vat en met ons mislukkings en ons wegloop kan terugkom en kan luister as die Here vir ons ook vra, soos hy vir Petrus vra aan die einde van Johannes, het jy my lief? Want dan is ons eintlik op ons sterkste. Tweede ding wat Jesus begin van Johannes 13 sê, is dat in vers 3 dan sê hy het geweet, alles is in God se hande. Hy vertrou sy Vader met sy lewe. Want mense stel ons teleer, mense drop ons, mense maak ons seer. Mense leef nie op aan ons verwagtinge van hulle en ons aan hulle verwagtinge van ons nie. Maar ons waarde kan nooit daar lê nie. Ons kan nie ons sekuriteit bou op wat mense van ons dink en wat mense aan ons doen nie. Jesus sê selfde, hy sê hy weet alles is in sy Vader se hande. Hy vertrou sy Vader met sy lewe. Al verraai sy beste vriende om, al verloon sy sterkste disipel om. Ons kan ons sekuriteit bou op God in wie se hande ons lewens is. Maak nie saak wat mense doen, sê en dink nie. Waar is jy? Dalk is jy op die punt om waar jy ook sê, ek ken Jesus. Maar ek weet hom nie of ek hom
vol pad wil volg nie. Dalk is jy eerlik genoeg om te sê wat Jesus van my vra is te veel, is te erg. Of dalk is jy op die punt soos Judas om te sê hy het nie aan my verwagtinge voldoen nie. Of dalk is jy by Petrus of soos Petrus om te sê, maar ek ken hom nie. Ek wil nie geassosieer word, ek wil nie mense moet weet, ek volg hierdie Here. Dalk is dit vir jou ook te veel gevra. En dan moet ons hoor wat Jesus sê in hoofstuk 13 vers 35, as hy vir hulle sê, ek geef julle 'n nuwe gebod, julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief het. Want weet julle mense gaan ons seermaak, teleerstel. Ons gaan mense seermaak, teleerstel. Mense gaan nie opleef in ons verwagtinge nie. Ons gaan mense teleerstel. Maar Jesus se uitdaging is, wees lief vir mense soos ek vir julle lief is. Al verloon jy my, al loop jy weg, al sê jy jy ken my. Aan sy liefde vir ons is daar geen einde nie, en dit is die enigste pad terug. Kom ons bid. Here, dankie dat en nie opgee op ons nie. Here, al is ons in situasies wat ons stil bly, ons niks sê nie, wat ons wegdraai, wegloop, al voel het partykeer vir ons dat ons nie uitkom by die vereistes wat u van ons verwag nie. Nie die mense is wat ons moet wees nie. Here, u ken ons harte, u weet hoeveel raak verhoudings ons. Hoeveel stel mense ons te leer? Hoeveel stel ons mense te leer, Here? En ek kom sê volgend vir u dankie, dat u nie opgee op ons nie. Dit maak nie saak wat ons doen, wat ons sê, wat ons dink nie. Dat u nog steeds vir ons tot die uiterste te lief het, dat u vir elk een van ons sterf, om te wys hoe lief u vir ons is. Dat het nie saak maak waar ons op hierdie stadium in ons lewens is nie, maar dat u vir ons lief bly, omdat hierdie liefde van u die enigste krag en mag is wat ons harte gaan aanraak. Dis waarvoor ek bid volgend. Dat u ons sal aangryp met u liefde. Bid het om u naam alleen. Amen. Ons kry nou geleentheid om die Here te dien met ons offergawes. En julle sien al die opsies beskikbaar. Dankie vir almal wat gee, vir almal wat getrou elke keer gee. Ons waardeer dit. Dis my gebed dat jy die Here se genade sal ervaar. Dat al is jy op 'n punt om weg te stap, of al is jy op 'n punt om te sê, ek weet nie, ek ken hom nie. Ek weet nie of ek hom wil volg nie. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn. Die Here sal vir jou genade hê. Die Here sal vir jou lief bly. Amen.